Ons het weer vir Francois Knowles in die ateljee. Hy is die registrateur van die Agricultural Produce Agents Council of APAC. Ons het voorheen 'n insiggewende gesprek gehad oor biosekuriteit en lewende hawe agente en vandag fokus ons op die varsproduktemark. Welkom terug, Francois. Ons baie dankie. Is lekker om weer hier te wees. Francois, op die oomblik lyk markte nie goed nie. Wat het daartoe gelei en wat is die probleem wat voor ons lê? Ons markte in Suid-Afrika het dringend aandag nodig. Ek wil amper sê hulle is in ICU. Oor jare is daar nie geïnvesteer in ons markplatforms nie. Ons marke word bestuur deur munisipaliteite. Daar is net nie genoeg geld wat na marke se kant toe gegooi word nie. Marke is so krities belangrik. Ons moet na hulle begin kyk. Waarom is dit so belangrik dat marke reg moet wees? Baie simplisties, 'n mark moet op 4 pilare staan. Nommer 1, daar moet sekerheid wees. Sekerheid en sekuriteit is belangrik, want die boere wat daar aflewer moet weet hulle produk is veilig. Ook die mense wat daar gaan koop en die mense wat die mark bedien, hulle wil weet hulle is veilig as hulle soontoe gaan. Die tweede ding is instandhouding. Jy weet, as jy by 'n mark kom en daar's 'n groot pothole, dan wil jy nie daar wees nie. As 'n trok daar ry, dan skud die produkte, daar's skade. Ons moet kyk dat hierdie marke weer opgehef word, hulle moet 'n bietjie aandag kry. Die derde ding is higiëne. As jy by 'n mark iets wil koop, moet dit skoon wees. Tel die papiere op. Sny die gras. Dit is die aspekte wat 'n mark 'n wonderlike platform maak. En dan die vierde aspek wat aandag moet kry, is goeie bestuur. Die goeie bestuur is die gom wat al hierdie goed as aan mekaar hou. En ek dink oor jare is die bestuur maar 'n bietjie afgeskeep en ons moet nou daaraan werk. Francois, watter fokus plaas julle op varsprodukte agente? Ek is die regulatoriese owerheid wat kyk na agente dat hulle etiese besigheid doen. So ons het 'n baie ernstige fokus om te kyk dat die boer beskerm word as hy die geaggregeerde dienste van varsprodukagente gebruik. Dis baie belangrik. Die boer wil weet sy geld en sy produk is veilig. Ons maak seker dat daai rol vervul word. So enige boer wat 'n probleem het met 'n agent wat op 'n mark werk, kan APAC kontak. Ons sal so 'n saak ondersoek. As daar mariete is, sal ons help om 'n oplossing te vind. Ons moet die werk wat ons agente doen, moet ons absoluut erken en ons moet vir 'n lansie breek. Hulle is die mense wat die prysbepalers is. Hulle is die mense wat die boer se inkomste verseker. Kom ons gee hulle daai eer. Hulle doen ongelooflike, ongenaakbare werk vroeë ure in die oggend. Kom ons gee hulle die krediet. Hulle is ongelooflike mense en ons as APAC sit vanuit 'n helikopter oogpunt. Ons kyk na hulle, ons maak seker dat die boere wat deur 'n mark bemark, sy besigheid is veilig. Nog 'n insiggewende gesprek. Baie dankie, Francois. Baie dankie.